Here. Good morning, goeiemôre. Prys die Here. Ek is opgewonde. Ek is opgewonde oor hierdie oggend. Ek is opgewonde oor wat die Here gaan doen. So ja, almal wat asem het, loof en prys hom. Amen. Daar's eintlik 'n psalm wat ek nou toevallig gaan dink terwyl ons 'n bietjie kans gee. Psalm wat ek vanoggend gelees het, bietjie in my net bietjie die aangesig van die Here gesoek. Goeiemôre Suid-Afrika. Ons tyd is nou lyk soos 10:00 en 3:00 in Indonesië. Wat 'n voorreg om saam met julle te kan kuier. Hoor wat sê Psalm 100. Dis nie my preek nie. Dis sommer net vir sommer. Hallo my ma. 'n Psalm van Psalm 100, 'n oproep om God te prys. Juig voor die Here o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Halleluja. Wel, ek kan net oor dit al preek. Want baie mense wil die Here dien met lang gesigte. Baie mense dink hulle gaan die aangesig van God, wil ek amper sê, ervaar met lang gesigte. Maar hoor hoe mooi is dit. 'n Oproep om God te prys. Ek wil vir julle sê, as daar ooit 'n tyd was om God te prys, dan is dit nou. As daar ooit 'n tyd was waar daar 'n hinkering is om God te aanbid, dan is dit nou. Hoor weer, juig voor die Here o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Man, halleluja. Hy het ons kom voor sy aangesig met jubel. My vraag is vandag, hoe kom jy in sy teenwoordigheid met 'n lang gesig? Hoe kom jy in sy teenwoordigheid met hy sê so mooi, kom met blydskap, kom met gejubel voor sy aangesig. Erken dat die Here God is. Wat 'n amazing psalm. Hy het ons gemaak en ons is syne. Jy het identiteit vanmôre. Sy volk en die skape van sy weide gaan sy poorte in met lof. Sy voorhoewe met lofgesang, loof hom, prys sy naam, want die Here is goed en sy goedertierenheid is tot in ewigheid en sy trou van geslag tot geslag. Wat 'n voorbeeld. Ag, wat 'n voorreg. So ek sê, dis nie my woord vandag nie, maar ek gevoel ek wil dit maar net met u deel. Ek wil u net opbou vir môre. Ek wil vir u sê, maak nie saak waardeur jy gaan, hello my darling wife. Maak nie saak waardeur jy gaan, Leona. Goeiemôre, lekker van die vakansie af, né? Is nou harde werktyd. Maar ek wil vir julle sê Psalm 100 is regtig en amazing. Jy weet, loof die Here. Almal wat die Here dien, loof hom. Kom na hom met 'n gejubel met blydskap. Well, I do not say anything more. Ek hoef nie meer te sê nie. Want wie wat dis wat God verlang van jou en my. Amen. Baie welkom. Goeiemôre Leona. Goeiemôre. 'n Voorreg vanmôre. Ek is opgewonde oor wat die Here wil doen. Ek is opgewonde oor hierdie dag. En vandag gaan ek gesels bietjie oor ons almal gaan deur goed en ons almal soek antwoorde. Ons het hierdie vrae en wanneer ons deur hierdie storm gaan, dan kyk ons daar vir die oplossing. Dan kyk ons daar iewers moet iewers gebeur, iets gebeur om 'n oplossing of 'n deurbraak vir my te bewerkstellig of ons verwag dalk 'n engel moet kom. Maar om hierdie saak te berei, dan ek wil vir u vandag eintlik gaan leer wat sê die woord rondom hierdie saak. Amen. Gaan saam met my. Ons gaan eintlik maar fokus op een skrif pertinent. Efesiërs hoofstuk 6 vers 10. U ken almal hierdie gedeelte, maar ek dink vandag gaan ek om vir jou oopbreek dat die hemele sal skud, dat jy sal besef hoe kragtig jy in die Here is. Amen. Hoor wat sê hy eindelik. Ek wil hê jy moet saam met my sê eindelik. Wat beteken dis half? Eindelik beteken half. Okay, ons het tot openbaring gekom. Eindelik beteken, die lig het aangegaan. Ek snap iets. Maar hoor wat sê hy? Eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Eindelik my broeders, my susters, word kragtig in die Here in die krag van sy sterkte. Paulus kom en hy gee ons insa in die krag wat God tot my en jou beskikking gestel het. Amen.
Vir my en vir jou is elke gelowe, daar is 'n krag wat binne ons is. En hier is belangrik om te onthou, want weet jy wat, die vyand is daar buite, die omstandighede is daar buite, maar daar is 'n krag binne jou. En dis waar ek wil op fokus op hierdie een pertinente skrif. Eindelijk, my broeders, word kragtig in die Here. En dis God se hart, dis my hart vanmôre vir jou, dat jy en ek sal kragtig word in die Here, dat ons sal reuse word, en dat ons Here elke omstandigheid kan hoop bied. Amen. So Efesiërs 16 praat van bonatuurlike krag wat God tot ons beskikking gestel het. Ek wil hê jy moet vandag weet, daar is 'n bonatuurlike krag binne jou. En is hierdie krag wat ontdek moet word en wil ek amper sê, as ons in dit begin beweeg, dan verander al hierdie dinge. Amen. So hy sê eintlik hier, hy gaan nie verder en hy sê ons stryd nie teen vlees en bloed nie, so maar teen owerhede en magte. Kom ons lees vers 12. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. So ek wil gou vandag vir jou sê, as jy iets teen iemand het in onvergifnis, die oplossing is, verstaan gemooi, daai persoon is nie jou worstelstryd nie. Is die demoniese entiteit in daardie persoon wat gemaak het dat die duivel deur daardie persoon gewerk het en in jou lewe iets kom glad gebeur het. Dis wat hy hier kom sê. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, is nie teen die mens nie, maar dit wat in die mens toegelaat is om te doen wat hy doen. En dis ook om, die Here sê eintlik fokus op daardie entiteit. En hy gaan nie aan en hy sê vir ons hier, maar teen 'n owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis in hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Baie duidelik, wie is jou vyand? Wel die owerhede, nie die owerhede nie, maar die owerhede in die geestelike helm, die magte en die wêreldheersers van die duisternis. Amen. So hy sê eerstens so, nou kom hy en hy begin, ons kom weer terug na vers 10 toe. Hy sê word kragtig, eintlik my broeders, word kragtig in die Here. En hierdie woord kragtig in die Grieks beteken eintlik 'n krag met die doel om 'n gelowige toe te dien met 'n oordosis van innerlike sterkte. Kom ek vertel ek aan sy goeie môre pastoor, mag die Here jou seën. So hierdie kragtig, hy sê eintlik my broers word kragtig. Hy sê kom tot die openbaring dat daar binne jou 'n krag is. En hierdie woord en dynamo wat beteken is 'n oordosis soos 'n innerlike sterkte. Dis amper half soos jy kry hierdie inspuiting en jy het hierdie bonatuurlike krag. Dis amper half die beskrywing wat hy gee. Hy sê hierdie krag is so kragtig dat dit enige aanslag kan weerstaan, enige ander krag kan weerstand kan bied. Ek wil hê jy moet dit hoor. Wees kragtig. Ek gaan bly terugkom. Word kragtig in die Here. So jou identiteit in die Here, hierdie word kragtig in die Here is die snap, die verstaan, die begryp van hierdie krag wat binne jou is. Wat eintlik soos 'n inspuiting is om omstandighede letterlik te verander. Amen. Dis 'n bonatuurlike. Hierdie woord kragtig word ook beskryf as die krag. Die Grieke het eintlik, ons ken almal die storie van Herkules en Herkules wat so sterk was. Nou die Paulus het amper half in die Grieke die ding, as ons hierdie krag moet beskryf, dan het hulle amper beskryf soos Herkules se krag. Bonatuurlik. Bonatuurlik wanneer dit kom by 'n gevegssituasie, wanneer dit kom by uithou vermoë, bonatuurlike krag, net as 'n simbool van dit wat binne jou is. Amen. Maar hierdie innerlike bonatuurlike krag is beskikbaar vir my en vir jou vandag. Op hierdie oomblik. Jy voel mat, jy voel moeg, jy weet nie hoe kan jy iets oorkom nie. Maar eindelik, vers 10 sê, eindelik my broeders, kom tot die openbaring, reg nou, daar waar jy is, is daar 'n bonatuurlike krag binne jou wat omstandighede kan verander. Amen. En hy wil hê ons moet kragtig word in die krag van sy sterkte. Amen. Nou hierdie woord van krag in sy, kom ons kom uit gou daar weer, word kragtig in die Here en die krag van sy sterkte. So hierdie woord kragtig
word ook gepraat van die woord Kratos. Dit is die Griekse woord, Kratos. En Kratos praat eigenlijk van gedemonstreerde kracht. En ek wil jy moet hoor, hoor gemooi soos die skrif weer lees. Eindelijk my broeders, word krachtig in gedemonstreerde kracht van die Here. Beteken ek en jy moet binnen ons situasie recht nou een openbaring hê, dat God wil hê, jy moet sy kracht demonstreer, recht nou, binnen jou omstandighede. Amen. Met andere woorde, hierdie kracht is nie iets wat jy net in glo nie. Dis nie een intellectuele geloofskracht nie. Dis amper soos een vulkaan. Dis een uitbarsting van geweldige kracht wat demonstreer. Amen. Een externe manifestatie. Dis die kracht. Nou kom Paulus en hy skryf eindelijk. Eindelijk my broeders, word krachtig. Word en ontdek en verstaan hierdie kracht wat in jou is. Wat moet ontplof soos een vulkaan. Wat gedemonstreer moet word binnen jou situasie. Jy sien wat die vijand kom doen. Ons verloor ons identiteit. Ons glo nie, ons het die kracht van God binnen ons nie. En dan word ons meer gemanipuleer. Daarom sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Want jy sien, hoekom raak ons worstelstryd teen vlees en bloed? Want ons is in die natuurlijke, en ons wil natuurlijk die vijand aanval, en ons wil een natuurlijke, rationeel dink oor hierdie saak, en by een oplossing kom, hoe ons hierdie situasie in die natuurlijke gaan oorkom. Maar Paulus sê, nee, jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar daar is een ander stryd, daar is een machtstryd, en daarom het jy hierdie Kratoskrag en die openbaring van dit nodig, sodat jy dit kan demonstreer binnen jou situasie. Amen. Efesiërs 1, kom ons gaan God aan na Efesiërs 1 toe 19 en 20, hoor wat sê hy, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo. So jy moet weet die uitnemende grootheid van die krag, waar is ek nou, vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte. Dieselfde woord hierdie, na die werking van die krag, is ook, die woord krag, is ook die woord Kratos. Na die werking van sy Kratos, na die werking van sy gedemonstreerde krag, manifestasie na buiten, in sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy met die dode opgewek het, en hom laat sit aan die rechterhand. So, hierdie Kratos gedemonstreerde krag, is daar die krag, opstandingskrag, wat Jesus uit die dode opgewek het. Ek wil vir jou vandag sê, jy moet nou eindelijk sê, halleluja, prijs die Here. Hoekom? Van is nie oor die vijand nie, daar is een krag in jou, wat uit die dode, letterlijk wat ook in jou omstandighede is, een ontploffing kan veroorsaak, en lewe kan bring. Amen. Daar die opstandingskrag. Daarom sê Paulus in Efesiërs, hy kom en hy sê, in die krag van sy sterkte. So, ons moet krachtig word binnen hom, en ons het reeds het. Amen. Ek sê, hierdie krag, so krachtig die teenwoordigheid van die Heilige Gees, wat in en deur ons werk. Een opstandingskrag. En is een krag wat demonstreer. Amen. Is een krag wat deur jou vloei. Dan kom ek maar weer, eindelijk, kan nie verstaan wat hier geskryf word, eindelijk verstaan ek, Here, dat ek het die krag om die storm stil te maak. Ek het die krag om die vijand te sê, wie wat genoeg is genoeg. Daar die siekte, om vir hom te sê, genoeg is genoeg. Dis wat binnen my is. God wil ek en jy moet demonstreer, want dis deur ons wat God werk. Amen. Nou gaan ons aan. Hy sê, word krachtig in die Here. Nou kom ons by die tweede gebeelte. So hierdie eerste krachtig is Kratos, gedemonstreerde kracht. Die tweede ene, en in die kracht van sy sterkte. So as ons praat van in die kracht van sy sterkte, daar die woord sterkte, die King James praat van eindelijk, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Nou die woord might beskryf eindelijk een gespierde, baie sterk persoon. Het is amper soos een lichaamsbouwer wat rechtig gespierd is. Nou, ek wil jy moet verstaan wat hier beskryf word. Hy sê, word krachtig in die kracht van sy sterkte, in his might.
Nou die woord sterkte betekent dit is hier die kracht, hier die sterk persoon wat achter hier die Kratos is, wat maakt dat Kratos demonstreert. So wie is hier die krachtige persoon in His might wat achter hier die Kratos kracht, gedemonstreerde kracht is, wat dit eindelijk maakt gebeur. En dis God. Dis God. Amen. Paulus beschrijft God als almachtig, krachtig en zelfs als gespierd. Ik bedoel, die vraag wat ik je wil vragen, als ons nou rarig moet denken, is dat enige iets op iemand meer krachtig is die Heere? Nee. Glad niet. En met kracht en macht het God eindelijk die uitspansel van zijn plek geplaatst. God het in Noachse tyd die aarde verswelg in water. Daar is kracht. Nou hier die Griekse woord wat ek sê in sy sterkte is weer eens dit wat achter hier die Kratos kracht is. Verstaan gou mooi. So wat beteken jy demonstreer die opstandingskracht en die een wat dit maak gebeur is God homself. Hier die krachtige, gespierde, almachtige God. Die oomblik as jy jou mond oopmaak en jy spreek en hierdie kracht ontplof, dan is daar hierdie kom ons noem het persoon in die vorm van die Heilige Geest wat letterlijk dit demonstreer. Amen. Paulus sê hierdie kracht is in my en jou. So ons sien dat Kratos is een gedemonstreerde kracht wat na buiten betekent, dis wat van hier af na buiten vloei. Dit betekent eindelijk, en hierdie ene van in sy sterkte, die woord Iskos, is die kracht wat eindelijk Kratos aanvuur. Amen. Dis die kracht wat stoot, dis die kracht wat maak dat dit gebeur. Amen. Ek denk maar sommer aan Markus 16 vers 17, is het Markus? Ja. Wat sê, vir elkeen wat geloof sal hierdie tekens volg, en dan sê, jy sal op slange skerpe joene trap, jy sal jou hande op sieke sle, maar dan kom hy by vers 20, so hy sê, elkeen wat geloof sal hierdie tekens volg, maar vers 20 sê, en hy het saamgewerk en gemanifesteer dit wat hy daar gesê het. So as hulle hande op siekes gelê het, dan het God deur sy gees saamgewerk en hy het geneesing gebring. Ek wil jy moet verstaan, wanneer jy by iemand is by 'n siekbed, dan is dit nie een worsteling tussen lig en duister nie. Dis een van autoriteit van 'n Kratos krag wat daar is, wat in jou is, wat maak jy lê jou hande op, met die wete jy spreek met daardie gees van krankheid. En weet net mooi, dat hierdie Isikos, hierdie krachtig, hierdie wat dit aanvuur, wat maak dat dit manifesteer, God homself, vertel dan van daar en wie wat jy moet gaan, geneesing moet kom. Amen. Ek sê al Godse kracht wat hy het, al sy energie, alles wat hy het, is binnen my en jou. Is binnen my en jou. Jy sien, wanneer ons in omstandighede en storms is, dan soek ons antwoorde daar in die wereld. Hoekom? Daar is nie, want ons is gefokus op die natuurlijke, terwyl hy sê in vers 12, maar ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, hy kon net so wat gesê, is nie van hierdie aarde nie, dit wat maak dat ons beïnvloed word, is dit wat van buiten af plaasvind, en daarom is hy, en dis my so mooi, as jy hierdie verstaan, en dan begin jy by vers 10 weer eens, eindelijk, halleluja, eindelijk verstaan ek dat ek het opstandingskracht om te demonstreer in my dooie toestand, in my Lazarus toestand, of dit finansies is, en of dit my besigheid is, of dit verhoudinge is, of dit siekte is, of dit net een gevoel van depressie is, magteloosheid, hopeloosheid, deep-rooted shame of skaamte onteer. Ek wil vir jou vandag sê, steen voor die graf is weggerol. Ek wil vir jou vandag sê, God sê, maak oop jou mond en praat met hierdie omstandighede. Vertel hierdie omstandighede dat hy wat in jou is, is groter as hy wat daar in die wereld is. En hierdie Isikos, hierdie kragte, God homself, manifesteer, letterlijk drijf hierdie Kratos krag aan. Wat ook al die vijand vandag vir jou sê, ek wil jy moet verstaan, vers 10 sê, eindelijk, my broeders, oh, dit is so amazing, word krachtig in die Here.
Het is alsof hy net sê, wie wat verstaan en begryp, dis wat God wil hê. Ek en julle moet hier die atmosfeer verander. Ek en julle, daar die opstandingskrag, wat in hom is, wat hom uit die doodheid opgewek het, is in my en jou. Wat doen die vijand? Hy maak asof ons nie die krag het nie. Hy bring verwarring, want jy sien ons bevraagteken die Isakos, die een wat eindelijk sê, in die kracht van sy sterkte, in hom, God homself, hy wil hy ons betwyfel, dat is God met my, wat hy is, want hy het vir ons daar die kracht gee, sy Heilige Gees in ons, as verteenwoordiger vir die kracht van sy sterkte, om te maak, ek wil hy ons moet verstaan, hoe krachtig ons in die Here is, om vestings neer te werp, om elke gedachte gevangene te neem in gehoorzaamheid in Jesus Christus. Om elke situasie kan jy oorkom. Daarom spreek dit. Spreek dit. Ek sê, sy krag is vandag tot my en jou beskikking, sodat jy jou omstandighede kan konfronteer. Of het siekte, finansies is, of wat ook al. Jy kan vandag oorwinning beleef. Amen. Hierdie krag is beskikbaar in jou en my. Hoor wat sê 1 Johannes 4 vers 4. Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wêreld is. Wees nie bevrees nie. Wees net sterk en wees net volmoed. En ek wil afsluit met 'n laaste skrif, en ek wil u vandag net bemoedig, ek wil vir u sê, dit is tyd dat ons opstaan. Hoe lang wil ons die vijand toelaat om oor ons levens te kom woer speel? En daarom wil ek afsluit met hierdie, en dis asof die Here keer op keer terugkom na hierdie Jesaja 60 vers 1 en 2. Asof die Here bly sê vir my, en nou die Amplified sê dit so mooi, arise and shine. En dan sê die Amplified, die arise out of your depression, out of your prostration, in which circumstances have kept you. Die Afrikaans sê, staan op. Ek wil vandag vir jou sê, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here, staan op uit jou omstandighede. Spreek oor jou omstandighede. En sien die hand van die Here krachtig omstandighede verander. Jy sien, geloof activeer wat jy glo. Amen. Staan op. Word verlig. Wat beteken dit? Word verlig. Beteken eindelijk, my broeder, snap dit. God in jou. Verander omstandighede. Raai, staan op. Word verlig, want jou lig kom. En die heerlikheid van die Here gaan oor jou kop. Halleluja. Die Engels sê dit eindelijk so mooi, kom gauw daar na, gauw na hom toe, Jesaja, skies, ek het hom nou nie, ek wil sommer hom, Jesaja 60, hoor wat sê hy in die Amplified, okay, arise from the depression and the prostration in which circumstances have kept you. Arise to a new life. Shine, be radiant with the glory, die gemanifesteerde teenwoordigheid van God. For your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Sy heerlikheid het oor jou gekom. For behold, darkness shall cover the earth and dense darkness all people. But the Lord shall arise upon you, and his glory shall be seen upon you. Die Afrikaans sê, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en die donkerde die wolke, maar oor jou sal die Here opgaan, en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Halleluja, prys die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar is geen iets wat jy kan deurgaan, wat jy nie kan oorkom nie. Want hy wat in jou is, is groter as wat in hierdie wêreld is. Maar ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is teen die owerhede en die magte en die heersers. En die oomblik wanneer ons daar die vestings afbreek, maar jy sien, ons praat die verkeerde goeders. En ek wil vir jou vandag sê, en ek wil graag vir jou bid, en ek wil afsluit, weer eens,
met Efesiërs 6 vers 10. Eindelijk verstaan dit. My broeders, my sisters, word krachtig in die Here, in die kracht van sy sterkte wat in jou is. Vader, Here, dankie vir die woord. Dankie dat die woord vrymaking bring. En daarom, Here, dankie dat die kracht wat in ons is, die opstandingskracht wat Jesus uit die dode opgewek het, is in my en jou en elkeen van ons, Here. En dat het een demonstratie, een gedemonstreerde kracht is, Here, wat aangevuur word deur God die Vader homself. Hy wat die aarde geskep het, hy wat gesê, laat daar lig wees. En chaos het verander in orde, in discipline. Here, ons lees in Genesis 1, 2, die aarde was woes en leeg, en die gees van Here het oor die aarde, oor die waters gebeweeg of gehaver. Maar kom ons by vers 3, die sê, laat daar lig wees. En onmiddellik verander dit. En ek weet, Here, daar die kracht is wat in my en elkeen van ons is vanmôre. En dis daar die kracht wat ek vandag oor siekte wil sê. Wees genees in die naam van Jesus. Jou gees van krankheid, ek verbreek jou reg, ek verbreek jou houvas. COVID-19, daar die impak, ek verbreek dit in Jesus' naam. Daar die gees van krankheid, daar die gees van chaos, ek verbreek dit in die naam van Jesus. Ek wil elke depressie aanspreek, Here. Ek sê depressie, jy is 'n leenaar. Jy is een leenaar wat maak dat mense focus na binnen en nie na God. En daarom wil ek spreek oor hulle. En ek sê, wees genees, jou gees, jou onrein gees van depressie, jy kan gaan in die naam van Jesus. Daar is nie plek vir jou in die gelowige nie. Daarom verbreek ek vandag daar die skans. Ek verbreek daar die kettings. En ek wil sê, genoeg is genoeg van daar die oppressie in Jesus naam. Vader, Here, laat die heerlikheid, daar die kracht, laat het net soos een skudding wees, Here, dat die wereld kan weet wie die kerk, die bruid, die lichaam van Christus is, Here. Daarom dank ek jy vanmôre. Ons hoef nie te vrees nie. Ons weet dat ons in die liefde is. En ons weet, Here, dat hier die kracht, dat ons krachtig in U is, Here. Daarom seën ek elkeen en ek bid, Here, vir deurbrake, oorwinning, reg nou, Here, in die naam van Jesus, dat elke ding wat toegesluit is, Here, sal ontsluit word, en Here, dat die hemele sal oopgaan. Ek dank U, Here. Ek dank U, Here. Ek dink maar net weer eens in Matteus 16 vers 16. Toe Petrus hierdie openbaring gehad het, toe sê op jou, daar die rots bou ek my kerk. And the gates of hell will not prevail. Die poorte van die doodryk sal dit nie stop nie. En daarom, Here, verstaan ons dit. Een openbaring van God. Van wie Jesus is. Here, laat vry hierdie kratoskrag. Wat aangevuur word deur U self. Daarom, Here, spreek ek lewe. In elke omstandigheid. En ek sê vir elke storm, raak stil in die naam van Jesus. Een gedemonstreerde kracht, wat omstandighede nou verander, in mense se lewens. Word U verheerlik, Here, in Jesus se naam, word verheerlik. Tot eer en verheerliking van U naam. Amen. Mag die Here U seën, mag U 'n baie geseënde Dinsdag, en Natasha, goeiemôre. Mag die Here u toevou met sy liefde en word kragtig in die Here. Amen. Die oomblik as die duiwel vir jou sê ek kan nie of ek weet nie, word kragtig, gaan lees dit en sê Heilige Gees, hierdie krag, hierdie opstandingskrag gee my 'n boldness om op te kan staan. Amen. Is lief vir jou. Die Here gee om. In hierdie tyd wees gereed, maak gereed en wees voorberei. En jy sal sien, die res sal God doen. Amen. Onthou môreoggend 8:00, dan is ons saam met Kingdom Disciple Network. Ek dink, ek glo en die Here het vir my ook 'n woord gegee vir môre. Ek is eintlik opgewonde. Ons gaan bietjie gesels oor 'n paar verse in Romeine 8. Weer eens, wie God in my en jou is. En sy liefde vir jou en vir my.
As jy dit verstaan, dan val alles af van jou af. Dan weet jy, God het my lief, net soos ek is. Die Here seën. Amen.